Ons is hier by Baines Lodge. Ek en Chris het saam met my gery. Hy het vir 10 dae op 'n program gegaan waar ons al die nuwe produkte, alles waaroor die mense gekla het wat te sleg is, het ons nou in 'n pilvorm en 'n spesiaal geformuleerde kapsule gesit. En die blye nuus is, die sop is eersdaags ook beskikbaar in 'n pilvorm. Nou wat ek gedoen het is, ek het 8 persone gevat wat in die verlede op die ou manier dit gedoen het. Ek was bekommerd dat die nuwe ding wat ons nou gaan doen, dat dit dalk 'n invloed gaan hê op die gewigverlies. So ek het 8 mense gevat en hulle op 'n trial gesit. En vanoggend is nou die laaste dag gewees en toevallig is ons hier in Bloemfontein by Baines Lodge. Nou Chris, sê môre vir die mense. Môre, môre julle almal. Alright, nou gaan jy ons vertel wat het gebeur op hierdie pille, die sop pille. Was dit veel makliker as lang terug voorheen met die sop? Ja, ek sal sê, kyk hier, die groot ding is die sop self. Jy weet, hy raak 'n bietjie kwaai na die einde se kant toe. Die pille is baie wonderlik, jy drink jou pilletjies elke 2 ure. Nooit het ek ooit enige honger, pyn of geensins kruiving gehad nie, dit was baie lekker. Inteendeel, ek het met hom beklei, want het gevoel hy eet te min. Want ons wil nie dat die mense uit neutrits en hartelijk met die nieuwe pil in, maar het is so, hy gaan veel vol maak, hy maak die nodige gasse wat hy moet maak, hy die metabolisme aangejaag. Dit voel vir my eintlik beter as die vorige product of as die sopproduct. Ek dink ons het 'n hengse wetenskaplike wêrelddeurbraak hierso besig. En ek het ingekoop in 'n farmaseutiese maatskappy in George en ek en die aptekers daarso het baie navorsing gedoen en ek dink ons het dit reg gekry. Chris sê so, maar nou lank terug het hy dit gedoen en die beste gewigverlies wat hy kon gehaal het was ongeveer 5 of 6 kg. Toe was hy nou maar oor die jare nou maar weer bietjie stout en toe te kom nou weer kon beter en hierdie keer nou met alles op pille. Om te sê, luister, doen dit nou vir my, wees eerlik, doen alles, en hier staan hy, was jy ooit honger? Nee, ek was nie honger, glad nie. En teenoor jy te min geëet? Nee, ek sal nie sê, heeltemal te min nie, maar ek was ek het gevoel, hy het te min kos ingekry, alhoewel hy gesê het, hy was heeltyd versadig. Ja. Nou goed, hier staan hy vanoggend. Nou wil ek net vir die mense sê, wat het met sy gewig, almal vanoggend hier by die lodge, kon nie glo, hoe hy lyk 10 dae later. Maar hier staan 'n man wat ek nou volgens kan sê wat ongeveer 9% van sy liggaamsmassa, terwyl hy nie werklik oorgewig was nie, maar hy het 9% van sy liggaamsmassa verloor. Hoe voel dit? Ja, nee, baie goed. Van 96 af, van 96 af na 87.4 vir oggend 10 dae. Baie goed. Hoeveel is dit totaal? Wat is het, 9.6? Right, dis 10%. Met ander woorde, hy het 10% van sy gewig, van sy massa verloor in 10 dae, terwyl hy nie 'n oorgewig mens eintlik was nie. Maar vandag kan ek vir hom sê, ja, jy was 10% oorgewig, want dit het gebeur. So Chris, ek wonder of ons nog van so 2 of 3 kilo was. Nee, wat ek dink is, ek is nou nog 'n bietjie pilletjies. Was jy nou die eerste lus vir... Nee, heeltemal. Was die vleis lekker vir hom? Baie lekker. Right, hy het lekker geëet vanoggend en hy is normaal en hy is gesond. Wens so ek as hy bloeddruk gesien en so aan. Maar die goeie nuus daar buite, mense, hierdie pille is 'n wêrelddeurbraak. Glo my. Julle sal dit self ondervind. Eersdaags beskikbaar.